Daar sê, ek hoop jy is reg vir ons tweede sessie vandag. Ek het my koppie koffie nou letterlik gaan brou. Jo, en is lekker. Excuse, maar hier by ons is het vandag so 'n bietjie koud hier in Gauteng. Ek is ook betrokke daar by Bloemfontein Universiteit en ek gesels gister en vandag daar met my collega's by die teologiese fakulteit en gister wys hulle vir my, ek kon dit nie glo nie, ek het my eie oë gesien, dit het bietjie gesneeu daar. Ek sê vir hulle mense hier in middel Suid-Afrika is dit koue plekke. Maar hier waar ek bly in Kenton Park is dit ook maar vandag so bietjie vrieserig, so die koffietjie. En as jy nie omgee nie, dan sluk ek sommer so hier en daar terwyl ons praat in ons wonderlike reis saam met Handelinge. So, ons is by Handelinge self, want ons is vandag bietjie besig om ons prentjie vol in te kleur, sodat ons mooi uit 'n mooi hoogte God se woord mooi kan sien rondom die Handelinge boek. Nou Handelinge is geskiedenis. Dis geskiedenis wat vertel van God se ingrype. Dis baie belangrik om dit vir mekaar te sê. Dit is nie uit die duim gesuig nie, dis nie mitologies nie. Ek onthou so ruk terug moes ek ergens in op 'n publieke platform daar in Stellenbosch moes ek praat oor geloof en toe sit daar 'n paar sekerlik maar agnostici of ateïste in die gehoor en hulle vat my toe, hulle vat my nie fliek toe nie. En die eenou sê vir my bewys hierdie dinge wat jy glo. Ek sê vir meneer, ek is met respek nie God se advokaat nie. Ek loop nie met so 'n kaartjie hier in my sak en sê advokaat vir God nie. Ek is ook nie God se arrestasiebeampte nie. Ek arresteer niemand wat anders as ek glo nie. Ek is ook nie 'n afskrywer van mense nie. Ek gaan jou nie veroordeel nie. Ek sê meneer, maar ek lê getuienis af. Ek is 'n getuie. Dis waarvoor die Here my geroep het. Maar kan ek jou as 'n getuie ietsie vertel? Alle antieke godsdienste en for that matter alle godsdienste is gewoonlik in mitologiese kontekste. Ek sê vir hom, koop jy drink ook lekker koffie. Mens, dis lekker. Ons het 'n lekker koffiemasjien. Julle, hy maak lekker koffie, gedoorie waar. In elk geval. Die al hierdie mitologiese stories van die Grieke en die Romeine speel af op Olympus en in die onderwêreld en jy gaan oor die rivier Styx as jy daar in Hades ingaan. Alles is mitologie, maar die God van die Bybel kom in die geskiedenis, verbind hom aan die geskiedenis. Ek sê meneer, en dis 'n geweldige ding. En dit is geskiedenis wat ons kan verifieer. As jy hom het nog nie God bewys nie. Ek sê o, ek probeer hom nie bewys nie. Maar ek kan ten minste verifieer en ek kan vir jou sê meneer dat Handelinge baie histories akkuraat met feite omgaan. Ek sê dis nogal 'n ding vir 'n boek wat ontstaan het wat jy nou net beskou as 'n menslike boek 2000 jaar terug, want geskiedenis so het ou Lucianus van Samosata daar in 166 na Christus gesê van die ou geskiedskrywers. Mens moet daarom mooi en deursigtig met die feite omgaan. So vriende, hier is nie maar net 'n liggewig opmerking nie, maar ek het so 'n paar goeters gaan net weer gaan kyk in Handelinge. Ek sommer so 'n paar voorbeelde. Net om bietjie Lukas se akkuraatheid te bepaal. Ek voorbeeld as ons lees hoe Paulus hulle daar op die eerste en op die tweede en die derde sendingreisery as Paulus nou van Troas afry, Handelinge 20. Dan bly hy eers by Milete oor en dan by Assis en dan by Mitilene en dan by Chios en dan by Samos en dan by Trogilium. Nou dit is histories presies akkuraat. Lukas het nie net sy duim uitgesuig nie. Hy het nie sommer net op 'n paar name gevat en dit daar in 'n hoed gegooi nie. En ek sal nog later met jou dit deel as ons bietjie na die sendingreise kyk. Daar was nie eers kaarte nie. As jy 'n kaart gehad het, het jy jou as 'n towenaar beskou, 'n sorcerer of 'n witch. En dan is jy uitgehaal. Want so het mense gereis. Hulle moes maar die paaie leer ken. Nou daar was 'n klomp die Via Maris en die Via Appia en so aan waarop mense gereis het. Die Via Appia was 'n baie lang roete, daar die bekendste roete ensovoorts. Lukas is redelik akkuraat daaroor. Ek nog 'n voorbeeld, as hy Paulus se skeepvaart na Rome toe beskryf in Handelinge 27. Jy moet dit gaan lees. Hy noem hawe vir hawe vir hawe hoe hulle hier langs hierdie kus opgry het en daar in 'n beskutte hawe was. Daai is baie akkuraat. Dis presies soos daai roete geloop het. Dan weet ons Lukas byvoorbeeld as Paulus in Filippi is.
in Handelinge 16, dan noem hy dit 'n kolonie. Nou, dit klink dalk vir ons na niks, maar in die antieke wereld was daar verskillende soorte stede, vrye stede ensovoorts ensovoorts, en Filippi was 'n kolonia van die Romeinse Ryk. En Lukas sê dit presies akkuraat. Hy noem die raadslede of die stadsraadslede of die leiers van Thessalonica noem hy politargai. Meervoute politarges. En nou dit is 'n baie akkurate beskrywing van hoe die leiers van die stad na hulle self verwys het. Hy weet dat Gallio die goewerneur is van Korinthe in Handelinge 18, as Paulus daarvoor hom verskyn. En ons weet, goewerneurs het net vir 'n jaar lank regeer oor 'n Romeinse provinsie. En is dalk nou al bietjie belangrik vir as ons later daaroor praat, maar die Romeine het verskillende soorte provinsies gehad. Jy onthou nou, die Romeine het oor die wêreld regeer. Lukas doen groot moeite om Jesus in die Lukas Evangelie binne in die regte wêreld te plaas. Hy sê vir ons, hy is gebore toe Sirenius die goewerneur was in Sirië en toe keizer Augustus regeer het. Hy het geregeer tot 14 na Christus, was hy die Romeinse keizer en Jesus is in sy tyd gebore. En hy doen moeite om vir ons te sê, Jesus het, Johannes die Doper, daar in Lukas 3 vers 1, het begin optree in die 15de jaar van keizer Tiberius. Nou ons weet, technisch is die eerste keizer Julius Caesar, maar ons aanvaar het, maar eintlik die keizerryk begin eintlik maar met keizer Augustus. Hy regeer tot 14 na Christus, sy stiefseun Tiberius neem hom oor vanaf 14 na Christus en Johannes tree op in sy 15de jaar, wat ons so ongeveer 28 na Christus bring, Jode tel inklusief. So hulle dateer Jesus baie akkuraat. Ons hoor dat Jesus in Lukas 13 verskyn voor Herodes Antipas, die seun van Herodes die Grote. Nou vinnig dink, hy regeer tot 39 as prins. Ons hoor van die latere kleinseun van Herodes in Handelinge in die jaar 41 tot 44 is hy daar in Handelinge 12 as Jakobus vermoor word, is dit daar die Herodes wat dan regeer, die van die kleinseuns of van Herodes die Grote, en hy is in die, ons weet precies, so ons kan Lukas baie akkuraat dateer. Wat vir ons sê, dit is nie 'n sprong in die donker nie. Want ek hoor dit baie mense sê, my nou, maar bewys die Bybel, ek bewys nie God nie, maar meneer, hierdie is nie 'n duimsuigery story nie. Ek sou vir jou in baie detail kon vertel dat selfs daar in Handelinge 14, as Paulus daar na Zeus verwys as so 'n vegetariese god, dan is dit net in daai radius van 200-300 kilometer wat daai mense so oor Zeus hulle afgod gedink het. So Lukas het deeglik navorsing gedoen. Ons evangelie is nie 'n sprong in die donker nie. Ek deel nie daai ding wat ouens baie keer sê, ek glo. En as ek verkeerd is, het ek niks verloor nie, maar jy het alles om te verloor. Iemand sê dit nou die dag weer vir my. Hulle sê, ek dink Pascal het dit gesê, ek weet nie of dit so is nie. Sê ek, nee meneer, daai is nonsens. Want as ek net glo en ek is verkeerd, want ek niks verloor nie, dan glo ek nie regtig nie. Dan cover ek maar net my wickets. Dan neem ek maar net 'n versekeringspolis uit vir ingeval ek dalk kan reg wees. O, ek glo nie, sodat as ek verkeerd is, dan of wat ook al, ek glo omdat die Heilige Gees my oortuig het. Dis wat ek maar altyd vir mense sê, ek kan jou al die historiese feite gee. Ek het jou bewys en ek het gaan dink oor my godsdienst. En jy het nog nie gaan dink oor jou ateïsme nie, het ek vir jou nou die dag gesê. Behalwe dat jy nou professor Google gelees het, en miskien een van die radikale ateïste, het ek al jare gaan dink oor my geloof. En dis hoekom jy en ek ook nou handelinge doen. Dit gee vir ons 'n vastigheid vir ons geloof. Dis histories geanker. So is nie net 'n ligte opmerking waarmee ek nou begin nie. Hierdie is in die geskiedenis. Nee, dit bewys nie. Ek gaan nie God bewys deur die geskiedenis te bewys nie. Maar ek weet mos nou, Jesus het grond geraak. En ek weet mos Pontius Pilatus het geregeer van 26 tot 36 na Christus. Hy was die goewerneur voor wie Jesus verskyn het. So dit is my wonderlik om te weet, my godsdienst is nie mitologie nie.
ek is nie op die berg Olympus met het lomp vreemde goed bezig, nee, ek is met die God van die geschiedenis bezig, as my God om openbaar, openbaar hy om in die mense geschiedenis. Goed, ons eerste baie belangrike groot reis dat ons nou met die Lukas evangelie, ag, met handelinge vir mekaar doen. Tweede belangrike, ons sê vir mekaar, Lukas na handelinge is een groot werk, ons vlieg nog so oor, onthou jy het ons nou vir mekaar gesê, Lukas vertel vir ons van Jesus' geboorte, lang geboorte vooral, die eerste twee hoofstukke, 3, Johannes die Doper, 4 tot 9, Galilea, Galilea tot Jerusalem, 9 tot 19, 19 tot 24, Jesus in Jerusalem. En dan begin handelinge, 1 tot en met handelinge 7, waar eindig handelinge 7, ook hier in die vers 58 rond, eindig, speel af in Jerusalem. Hoor nou, dit begin, die evangelie begin met Zacharia en Elisabeth in Jerusalem in die tempel waar Zacharia dienst doen. Dan skuif het Galilea toe, dan begin ons hier Jesus van hoofstuk 9 tot 19 reis Jerusalem toe. Dan is hy in Jerusalem vanaf hoofstuk 19 tot die einde van die Lukas evangelie, Lukas 24. En dan sluit handelinge weer aan, handelinge 1 in Jerusalem tot en met handelinge 7. En dan het ons nog so waar handelinge 11, 12 en handelinge 15 is daar weer episodes in Jerusalem. So Jerusalem is in die sentrum, stem jy saam? Ons moet ook vir mekaar sê, Israel is sentraal in Lukas se verstaan. Ons het vir mekaar gesê, die tyd van Israel eindig met Johannes die Doper. Waar begin Israel? Waar begin Godse geskiedenis met die mensdom? Adam. Waartoe vat Lukas Jesus' geslagsregister in Lukas 3? Tot by Adam. So hier is die nuwe Adam op die toneel. Israel het dit verkeerd gekry. Hulle het al die profete doodgemaak. Hulle het chaos aangejaag. En selfs Johannes die Doper, die laaste groot profeet, word uitgehaal en vermoor. En nou kom die Seun van God. Die ware Adam, soos Paulus om in Romeine 5 daar vanaf vers 11 afnoem, die tweede Adam. Maar hy, sy geslagsregister gaan terug tot by Adam. Anders as Matteus wat Jesus' geslagsregister tot by Abraham vat, wil Lukas vir ons wys, hy is die hoof van die mensdom. En keizer Augustus is miskien die groot keizer as Jesus gebore word, maar daar is 'n nuwe kind op straat, daar is 'n nuwe kind op die blok, die kind van God, hy het aangekom. En wat gaan nou gebeur? Nou gaan hier die Jesus Jerusalem toe. O wereld, en dan wat loop verkeerd? Wat loop verkeerd? Jesus word vermoor aan 'n houtkruis in Jerusalem. Die profeet, die Seun van God, die Seun wat van die mens word vermoor. Want ek noem die kruisiging 'n moord. Want is onwettig. Dit was godsdienstige moord van skrikwekkende proporties. Jesus word vermoor in Jerusalem. En maar genadiglik is hy die Seun van God. En hy stamp die hekke van die doderyk oop. In Lukas 24, eerste 12 verse, die vroue by die graf, graf is leeg, en Jesus stap weg van Jerusalem af. Is dit nie ironies nie, dis belangrik. Want onthou, ons gaan nou om die sendingreise later werk in handelinge. Die nuwe beweging is nie terug Jerusalem toe nie, maar weg. Jesus stap saam met die Emmausgangers as 'n simboliese roete dat ons gaan nou van Jerusalem al wegstap na die wêreld toe. En die twee Emmausgangers wat hom nie herken nie, word as te ware simbolies van die nuwe roete van die vroeë kerk waar die Messias opstaan, die opgestane Jesus. Skars het die dood uit opgestaan, stap hy saam met twee ongelowiges. En ek dink altyd in 'n sekere sin is Lukas 24 vers 13 tot 35 Jesus se opstandingsdag reis saam met die mense van Emmaus 'n simbool vir die verhaal van Handelinge waar die vroeë kerk ook pad gee uit Jerusalem en saam met ongelowiges op al die roetes gaan loop. Die lopende bewegende Jesus word die Jesus van die Handelinge boek, die opgestane Here. Want Jesus is nie weg in Handelinge nie, hy is net op 'n ander plek, maar hy is nog steeds aan die loop. En nou gaan my gedagtes alweer, ek sê altyd, ek is so 'n bietjie aandag afleibaar. Nou onmiddellik kom Markus weer in my kop op.
Want ek bedoel, Markus is die mooiste evangelie wat daar is. O nee, dis Lukas. Maar Handelinge is die mooiste boek, of is het Johannes? Nee, maar Markus, ja, Markus 8 vers 27 tot daarby 10 vers 45 vertel ons nou van Jesus' reis na Jerusalem toe. Ek dink 17 keer word die woord pad gebruik daar. Jesus stap. En skaars het Jesus uit die dood opgestaan in die Markus weergawe vers 16 tot 16, hoofstuk 16 vers 1 tot 9, of die engel daar in die graf sê, ouens, julle moet wikkel, Jesus is al weer op pad Galilea toe. Julle moet skuif, julle moet skenier, om saam met die Here Jesus te loop. Hy is op pad, hy sit nie. Dit is die ou ding wat ons het van die kerk, van die tempel. God is daar in die tempel. En Jesus sê, nee. Die Messias is nou op straat, hy is in Galilea, hy is in Judea. En die opgestane Here stuur sy kerk die wereld vol. As die Gees se wind waai, waai hy ons met 'n tsunami reg oor die aarde. Goed. So ons hoor die rol van Jerusalem. Jesus reis Jerusalem toe, hy word gekruisig in Jerusalem, hy stap weg, maar hy stap weer terug Jerusalem toe. Jy's reg. Verskoning aan die einde van Handelinge. Ag, ekskuus, einde van Lukas. Want ons sê mos nou dis een werk. Stap ons Here Jesus terug Jerusalem toe. En daar eet hy saam met sy disciples, en daar onderrig hy sy disciples, en nou begin Handelinge 1 daar. Want jy sê nou, gedorie waar Stefan, nou waarom kom die behandeling uit? Nog die hele tyd, ne? Nog die hele tyd. Daar sê my koffie is daarom so haastklaar. En dan is Jesus nou in Jerusalem, Handelinge 1. En wat doen hy? Hy onderrig, die opgestane Here onderrig sy kerk, in Jerusalem. En hy sê vir julle moet in die stad bly, Handelinge 1 vers 8, daai wat eintlik die sleutelvers is om nou weer Handelinge te verstaan. Julle sal krag ontvang, daai beroemde vers, as die Gees oor julle kom. En die disippels het al gewonder in Lukas 24 en in Handelinge 1, nou gaan hy nou Israel weer oprig? Gaan daar weer 'n sentrale koninkryk kom met 'n koning soos Dawid? Gaan 2 Samuel 7 herleef van 'n Davidiese koninkryk? Gaan ons 'n gesentraliseerde koninkryk weer hê? Moet die Jode weer terugkeer soos dat al hierdie snaakse lesers van die eindtyd deesdae vir mense probeer wys maak? Maar dis nou 'n ander gesprek. Maar maak hulle jou nie ook lam nie, al hierdie eindtyd ouens wat in corona dit, dat en die ander wil inlees. Ek sê altyd vir hulle, lees net die Bybel, broers en susters. Almal is geworried oor die merk van die dier. Vat God se merk. Hoekom is hulle nie daaroor bekommerd nie? Dan weet hulle nie eers. Daar's meer tekste oor God se merk nie. Dan is 'n ander gesprek. Maar Jesus onderrig sy kerk in Jerusalem en hy sê daar kom 'n nuwe era. As ek Johannes mag aanhaal, Jesus se woorde in Johannes, ek gaan weg, Johannes 14. Mag julle nie alleen los nie. Sal die Vader vra en hy sal 'n ander Parakletos, 'n trooster gee. In Johannes se taal, ek sal die Gees gee wat julle in die volle waarheid gaan kom lei. Nee, wat julle getuie sal maak, krag sal gee om die hele wêreld in te gaan. Soos wat die Johannes Evangelie, as ek nou by Johannes 20 kan inluister, waar Jesus sê, soos die Vader my gestuur het, stuur ek julle. En Jesus dan op sy disciples blaas, waar is dit Johannes 20 vers 19 tot 24. So kom Jesus in Handelinge en sê, bly in Jerusalem, totdat my Gees gekom het. So Jerusalem is die fokuspunt van die evangelie, is die sentrum van die vroeë kerk. Mag gedorie waar. Dit wat Jesus in Lukas 10 sê, of in Matteus 10, wat hulle aan die Here doen, doen hulle ook aan die disippels. As hulle my Beelzebul genoem het, sal hulle julle ook Beelzebul noem. Het iemand jou al 'n duiwel genoem? Net terloops. As hulle dit nog nie gedoen het nie, volg jy Jesus dalk nie naby genoeg nie. Want Jesus sê, as hulle my die duiwel genoem het, sal hulle jou ook noem. Dan het jy dit dalk te min van Jesus se soort vriende in jou lewe. Ek praat van die Lukas 15 vers 1 en 2 soort. Want as jy Jesus se soort vriende naby jou toelaat, en jy moet dit maar gaan lees wat daar staan, en as jy Jesus se soort lewe leef, gaan jy godsdienstige mense verskriklik kwaad maak. Ek bedoel van daai godsdienstige ouens wat se harte in konkreet gegiet is en wat net godsdienstige wette hou. Want Jesus is toe nie deur die hijackers en die plaasmoordenaars en die maffia vermoor nie. Hy is deur die jolly goeie godsdienstiges afgeteken.
Dit is verskriklik. Dit is verskriklik. Hulle kon hom nie vat nie. Godsdienst kan vandag nog nie vir Jesus vat nie. Kyk maar, wanneer die genade preek, Stefan Joubert, hoeveel ouens staan toon vir jou, sê, wanneer gaan jy nou weer oor die sonde preek? Jy is te sag op sonde. Wat is dit dat genade godsdienstige mense so aanstoot gee? Dit troos my as ek nou die dag in Romeine 3 lees en in Romeine 6, dat Paulus daarvan beskuldig is, dat hy te veel genade preek. Dat Paulus nou veronderstel die sonde kan meer word. In elk geval, hier is ons Here Jesus in Jerusalem. En hy sê vir sy kerk, bly hier, die Gees kom. Maar teen Handelinge 7, nadat die Gees gekom het, en gaan nou daar oor ietsie sê, ons het ten minste 5 uitstortings van die Gees, ons maak altyd net van Pinksterdag, maar die Gees kom 5 keer op sulke maniere in Handelinge, hoe dit ook al sê. Maar, laat ek maar net sê, in Handelinge 2, met die uitstorting, weer in Handelinge 4 is die vroeë kerk put, waar die vertrek geskit, en hulle weer gevul met die Gees. In Handelinge 8 in Samaria, as Petrus daar is, met Simon Magus, Simon die tovenaar, kom die Gees daar op die mense. In Handelinge 10, by Cornelius, in Caesarea Maritima, kom die Heilige Gees weer op Cornelius in sy huis, en weer in Handelinge 19 in Efese. So, ons het 5 kere sulke sporadiese verdere uitstort van die Gees in Handelinge. Nogal moeilik om dit teologies in vandagse taal te verstaan. Maar hoe dit ook al sê, teen Handelinge 7 is die kerk personae non grata, onwelkom in Jerusalem. In Handelinge 3-4 het die wind begin draai teen die vroeë kerk. In Jerusalem bedoel ek, is die apostels vervolg in Jerusalem, soos hulle met hulle Here gedoen het, waar het met die disippels gedoen. En het ons Petrus se beroemde woorde, en ons sal nog daarby kom, daarvan Handelinge 3 en Handelinge 4 ook, waar hy sê, ons moet meer gehoorsaam wees aan God. En hulle in die tronk gegooi word, en gelukkig het die engele loper, en dan word hulle elke keer uitgelaat. Maar teen Handelinge 7, as die jong, dinamiese prediker, Stefanus, dit waag om teen die gebou te praat, teen die tempel, word hy vermoor. Hy word gestenig, want die gebou is belangriker as mense, en die struktuur is belangriker as mense, en die tradities is belangriker as mense. Hoekom is ons vandag nog so gebougebonde? Kan ons in hierdie coronatijd net bietjie iets leer ook, dat die kerk van die Here oral is nie? Ek is niks teen 'n gebou nie. Maar hoekom moet ons geboue ons godsdienstige verbeelding gevat? Hoekom is ons net in 'n kerk as ons in 'n erediens is? Terwyl daar, ons gaan nou sien as ons saam met Handelinge reis, daar was nie iets soos erediens nie, daar was nie iets soos gemeentes nie. Jy het nie in Filippi aangekom, maar soek jy die Filippi gemeente op, sê, o, dat is daai gebou daar onder in die straat nie. Dan kry die dame die kerkkantoor jou, dan kry jy 'n verklaring van waarvoor daai gemeente gestaan het, en dan sit jy sonde aan die erediens en die gooi kollekte in nie. Hulle het 'n huise kerk gehou. Hulle het nie voltydse leiers gehad. Ek sê het nou die dag vir het lomp-predikante, as jylle Handelinge lees, gaan jylle baie bang word. Maar daar was nie voltydse predikant nie. Paulus het deeltyds gepreek. Hy was voltydse tentmaker. Hy het voltyds vir sy levensonderhoud gesorg, Handelinge 20. En deeltyds, as ons Handelinge 19 lees in Efese, sal ek jou vertel, het hy maar tirannische saal gehuur, en middag slaaptyd, het hy die ouens wakker gepreek, en die evangelie gepreek. Die kerk van die Here is mense, in huise, met een belijdenis, Christus is die Here, wat vervul is dier die Heilige Gees, en wat in koinonia verhoudings met mekaar leef, en in Handelinge 2 en in die Jerusalem gemeente, Handelinge 4 gemeenskapelik die brood breek, en die levende Here sien, soos ons volgende keer sal sien, en, want as ons so bykie by Jerusalem gemeente gaan inloer, en dan is hulle besig om vingerafdruk neer te sit, dag tot dag, nie in gebouwe nie, hulle is nie gebougebonde nie, en ek is niks teen gebouwe nie, as jy my verkeerd gehoor het nie, maar gebouwe wat een kant afgesonder is, met die doel vir godsdienstige bijeenkomste, is laat ontwikkelings, 4de eeuw word het nou maar eerst door die kerk, religio licita word, die formele godsdienste word die gebouwe nou maar eindelijk deel van die kerk. Vroeger kerk is mense, is een beweging, is een movement,
En as die dinge warm raak in Jerusalem, as Stefanus opstaan en teen die gebouw praat, is hy dood. En dan moet hy hardloop. En ek wonder altyd net terloops, want ons pas op ons nou die Here se woord toe. Hoe kom het ons hierdie fiksasie? Ek wil dit weer vra op gebouwe. Het ons nie gehoor wat Paulus, die mentor van Lukas, geleer het in 1 Korintiërs 3 vers 16, weet julle nie dat julle lichaam, nee, excuse, 1 Korintiërs 6, 19, en 1 Korintiërs 3, 16 sê, weet julle nie dat julle die tempel is van die Heilige Gees nie? In 6 vers 19 vraag hy, weet jy nie dat jou lichaam die tempel is nie, jy afsonderlik. In 2 Korintiërs 6 vers 14 sê hy, julle is die tempel van God, nie een gebou nie. En gedorie waar, ek skree dit van die dak af, maar kry nie dominees en pastore en mense so ver om op te hou te sê, om op te hou sê Sondag, welkom in die huis van die Here nie, asof God in een gebou bly nie. As jy daarmee bedoel, welkom huis van die Here in die gebou, het jy dit al reg gesê, want hier sit jy en ek, en ons is kerk. Onthou jy Matteus 18, wat 2 of 3 is, in my naam, teenoor die synagoges wat 9 moes wees, of 7 partykeer, sê Jesus, jy en ek, is ekklesia. En daarom kan ek digitaal, kan ons ekklesia wees. Iemand sê nou vir my die digitale goed, jy kan ons nou nie aanhoudend so kerk doen, ek sê, ek kies om te verskil. Ek kan alles doen, behalwe met mense lyflik saamgesels. Ek kan mense na die Here toe lei digitaal, ons kan mekaar nou opbou in ons geloof digitaal, ons kan saam bid digitaal, ek kan koinonia doen, ek kan armverzorging doen digitaal, ons kan alles doen waarvoor die kerk van die Here staan, want Jesus sê wat 2 of 3 is, daar is ek. So is Jesus tussen ons. Jesus is die wereld vol. Hy is die virtuele wereld ook vol. Dank die Here. Hulle moet rif daarvoor. En dan vlug die kerk. Maar Jerusalem bly sentraal. Maar die slegte nuus is, in Jerusalem word die profete vermoor, word Christus gekruisig, word die vroeë kerk vervolg. En daarom sê Paulus ook uiteindelik, as hy as gevangene in Jerusalem aankom en voor die Joodse raad verstaan, dat die Heilige Gees van hom sê het, gee pad uit Jerusalem, die Gees is nie meer hier nie. En ek sê dit maar altyd vir ons, as ons in Israel loop, wat sê, joh, hulle wil in Jerusalem wees. En sê ek, ons moet net nie dink, God is meer in Jerusalem, meervoudig in Jerusalem, as wat hy in Suid-Afrika is nie. Dis die punt van Handelinge. God is nou die wêreld vol, want dis wat gebeur in Handelinge 7. Die kerk spat die wêreld vol, skatter. Van Jerusalem af kry ons die beweging. Handelinge 8 en 9, daar in Joppe, en in Samaria, waar Simon die tovenaar is, en uiteindelik na daar waar Cornelius is in hoofstuk 10, en in Handelinge 11 hoor ons die nuwe tweede groot gemeente wat opspring in Antiochië, die tweede grootste gemeente wat ontplof, waar Barnabas is, en uiteindelik word Paulus beroep na hulle toe, en Lucius, en Menaien, en Simeon Niger, man van kleer, wat die leiers word. En ons sal volgende keer sien, as hierdie ouwens hoor, die Christen in Jerusalem kry swaar, dan sê hulle nou, oh, dis 'n vloek, en dis die coronavirus, en dalk pas ons inende kry, sê die antichrist nie. Nee, dan gaan Paulus en Barnabas, hulle sê ouwens, hoe kan ons die mense help, en hulle maak een collecte, en dan vat hulle dit Jerusalem toe, ek sal daar oor praat. En, dan begin die kerk traksie kry, Paulus kry 'n visie, Handelinge 13. Die Here wys vir hom as hy daar in Antiochië as een van die leiers is, wat die derde grootste stad, die vierde grootste stad in die antieke wêreld is. Rome is die grootste, dan Alexandrië in Egipte, Efese en Antiochië, is die vier groot stede van die antieke wêreld. Dan kry Paulus 'n wêreldvisie. Hy het nie 'n kaart nie, maar hy het God se kaart in sy hart. En dan gaan Barnabas en hy en Johannes Markus op 'n sendingreis, Handelinge 13. En dit loop woes. En daar op die eiland verander Paulus se naam, Saulus na Paulus, ons sal daaroor praat, ons bietjie oor Paulus praat, of dis eintlik maar net 'n verskuiving dalk van die meer Griek, Hebreeus na die meer Grieks, ons weet nie, ons dink so. En dan as hy in Perge aankom in Handelinge 13, op
vasteland van Asië, Turkije soos ons het ken, vlug Marcus en Barnabas hulle druk deur. Hulle is op hulle eerste sendingreis, Iconium, Lystra, Derbe, Antiochië, en dan weet Paulus, dit is 'n bitter, bitter moeilike pad om te loop, om vir Jesus te lewe. Hoogs gevaarlik, want onmiddellik word Paulus aangerand, geslaan, mishandel. Hy word gestenig en hy word vir dood gelos. Jy kan die route gaan lees, Iconium, Lystra, Derbe. Maar Paulus skraap homself elke keer by mekaar en gaan aan. En dan uiteindelik sy groot preke wat hy lewer, ons gaan nog daarna kyk in Antiochië, onder andere sy kragtige prediking. Dieselfde soort prediking wat ons in Handelinge 3 en verder het. Nee, ek wonder. Kantlyn opmerking, kan ek gou 'n bietjie stout wees. Ek het al gewonder toe ek Handelinge 3 se preek lees op Pinksterdag. En ek lees Paulus se preke. Of daai preke 10 minute mense op Facebook vandag of op sosiale media sou boei. Ons Eekkerk doen elke Sondag ons dienste op Facebook 9:00 die oggend lewendig. En ons weet ons het so lank tyd. Nou dink ek as ek so 'n preek gehou het soos Paulus of so. Mense het gesê nou is ek hom so verveeld. Dit gee my altyd so moed. Want dit is dood eenvoudige lesings oor die geskiedenis. Kyk nou maar net Stefanus as hy voor die Joodse raad staan. Hy vertel maar net vir hulle God se verhaal. Maar ek het iets geleer. Ek het by Paulus en by Petrus geleer dat dis nie ons welsprekendheid soos Paulus vir die ouens sê in sy briewe wat mense oorreed nie. Hoe sê hy daar in 1 Korintiërs 1 vers 18 tot 25 en verder? Dit is nie ons welsprekendheid wat mense oorreed nie. Dit is nie ons triks nie. Dit is nie ons briljante nuwe produksies wat ons nou het op ons platforms nou dat ons digitaal is nie. Dit is die Heilige Gees wat oortuig. Oog, en dit gee my moed. Had God doodgewone mense gebruik. Paulus, wat in sy eie bloedleesel hom geslaan het, wat maar vir sy eie hande werk. Hy vlieg nie met sy privaat straler, hy gaan slaap nie in 'n groot hotel nie, en daar's niks verkeerd om in 'n hotel te slaap of wat nie. Maar hy het nie 'n glamorous lewe nie, dis hard. As die Here hom uiteindelik roep daar in Handelinge, soos hy vertel, soos ons sy bekering daar hoor in Handelinge, waar hy paar keer, drie keer, Handelinge 22, Handelinge 26, en vroeger was het Handelinge 9 vertel, as die Here vir Paulus as sy nuwe held voorkeer om die evangelie sterk in die wêreld in te vat, en hy stuur vir Ananias om dit vir Paulus te gaan sê, dan sê hy, ek sal nog vir hom wys wat hy vir my moet lei. Dis die pad waarmee die Here sy kerk bou. Doodgewone mense. Nie superhelde nie, nie supersterre nie, Paulus wat in sy eie bloed lê. Nou sien ons bietjie die bewegings, ek stap sommer net so saam vir 'n oomblik. Handeling 1 tot 7 in Jerusalem. Ons sien hoe die kerk sprei na Samaria toe en omstreke, na Antiochië toe. Hoe Antiochië gemeente eintlik die impetus is om die sendingwerk te begin. Handelinge 13 en 14. Dan het ons in Handelinge 15 die groot sendinggesprek. Ag, ek bedoel die groot kerkgesprek in Jerusalem. Jou eerste groot teologiese probleem. Moet mense wat nie Jode is nie besny word? Dis soos dieselfde geslagverhoudings, almal beklei, almal is reg en almal is verkeerd en almal skiet op almal. Niemand weet nie, dis soos Black Lives Matter en dan sit weer White Lives Matter en almal beklei mekaar in hoeke in. Of is Donald Trump 'n goeie president? Ek meen ons is duisende kilometer weg, maar Suid-Afrikaners beklei hulle flou oor hom Trompie. Ek verstaan dit nie. Maar dan praat die vroeë kerk in Jerusalem, as Paulus terugkom van die eerste sendingreis daar in Jerusalem, dan besluit hulle nie goed, die besnydenis is uit. Ons hoef nie meer mense wat nie Jode is nie te besny. En dan het nog so 'n paar ander minimum vereistes. Dis nie hierdie lang verklarings nie, besnydenis is uit. Moet net nie bloed drink nie, moenie immoreel lewe nie en moenie kos eet wat aan afgode gewy is nie. Waaroor Paulus later aan opinie het. Maar dis 'n ander gesprek. Jy kan maar daaroor gaan lees in Romeine 14, 1 Korintiërs 10 en so voort. Goed. Dan begin Paulus sy tweede sogenaamde sendingreis, maar eintlik is dit nie meer reise nie. Ons noem dit 'n tweede en 'n derde sendingreis, maar Handelinge 16
en 17 is eintlik en 18. Paulus bly in Handelinge 18 vir 18 maande in Korinthe. Dis mos nie meer 'n reis as jy 18 maande in 'n stad bly nie. Ons praat liewers van sendingbewegings. Eerste sendingreis was Handelinge 12, 13, 14 saam met Barnabas en Markus wat gedros het. Paulus in Handelinge 15, 36 het hy en Barnabas uitval, vat hom nie, hy sê hy vat nie weer vir neefie Markus saam nie. Dan vat Paulus vir Silvanus, Timotheus doen die sogenaamde tweede sendingreis of die eerste groot sendingbeweging van Paulus. Heeltemal op sy eie, onafhanklik, nie meer saam met Antiochie nie. En dan doen hy daai roete daar op Noord-Griekeland toe, gaan dan bal daar by Filippi. Eindelijk daar by die havenstad, gaan hy na Filippi toe. As hy daar mishandel word, stap hy af Thessalonica toe, van Thessalonica af al die pad Athene toe, en van Athene af Korinthe toe, tweede sendingreis. En dan die derde sendingbeweging, is die groot beweging wat ons het, waar Paulus in Efese gaan bly, weer draaie gaan maak, by van die plekke, by twee keer aangaan op sy derde reis in Filippi, die stad wat hy die meeste besoek, en dan bly Paulus, soos ons in Handelinge 19 lees, op sy nuwe reis, so wat 3 jaar amper in die stad Efese. As die groot betoging daar teen Paulus kom, moet hy vlug, dan gaan hy Jerusalem toe, in Jerusalem word Paulus gearresteer, nadat hy eers in Handelinge 20 met die ouderlinge gepraat het, daar by Milete, as hy in Jerusalem aankom, die geld, die collecte geld wat hy ingesamel het, wat ek nog sal oor praat, aflever, word hy gevang, verskyn hy voor die Joodse raad, en dan verstaan die Romeinse officier daar in Jerusalem, dat Paulus lewensgevaarlik is, hy kry 100 soldate, en hulle vat vir hom Caesarea Maritima toe, waar Paulus vir 'n paar jaar dan in die tronk is. Dis so end noord, daar waar die Romeinse goewerneur gebly het, daar verskyn hy voor Felix, en dan as daar 'n nuwe goewerneur kom, Festus, hulle is nou ouens soos Pontius Pilatus, net later ouens wat daar aan die stuur was. Dan beroep Paulus hom uiteindelik op die keizer, nadat hy voor koning Agrippa en die klomp ouens verskyn daar in Caesarea, Handelinge 27, het ons hierdie skeepvaart, al die pad hier Rome toe, want jy kan net in Rome voor die keizer verskyn. En dan breek die skip, Paulus kom uiteindelik egter in Rome aan, loop op die Via Appia al die pad, en dan is hy in Rome onder huisarrest. En dan verskyn die Jode daar in hom, en hulle kom praat met hom, en dan sien ons hoe Handelinge afsluit, Handelinge 28, en Paulus het met groot vrymoedigheid die koninkryk van God bekend gemaak. Sjoe, en nou sekteer Handelinge vannacht. So Handelinge vat ons op 'n vinnige reis vanaf Jerusalem. Onthou jy Lukas, ek het nou 'n bietjie moeite gedoen die Lukas evangelie, Lukas 19, tot en met Handelinge 7 speel in Jerusalem af. Maar net soos wat met Jesus gebeur in die vroeë kerk, en daarom gee die vroeë kerk pad. So van Handelinge 8 tot 28 het ons hierdie wêreldwye uitkring. Vanaf Jerusalem tot in Samaria tot in die eindes van die wêreld. En volgens Lukas is die Romeinse Ryk se uiteindes. Ja, hy het nog geweet, Spanje lê daar aan die kant. Maar vir alle praktiese doeleindes het hierdie belofte al reeds vir die eerste maal in vervulling gegaan. Die hele wêreld, die hele bewoonde wêreld, word simbolies bereik deur die werk van een begenadigde. Paulus is sy naam. En gaan ons nog lekker oor Paulus praat. Mense, sjoe, nou maak julle kop seker so, my stem is klaar. So, baie dinge vandag vir mekaar gesê, ons het 'n bietjie Lukas ontmoet, die hoofvielus ontmoet, so 'n bietjie 'n voelvlug oor die brief gedoen, 'n bietjie die rol van Jerusalem bespreek, 'n bietjie gesien hoe is die eerste volume die Lukas evangelie geskryf, 'n bietjie gesien hoe staan die kerk sentraal, die gees sentraal, en hoe die gees die wind laat waai al die pad tot aan die eindes van die aarde. Ek hoop dit het jou nuuskierig gemaak vir ons volgende reis. Dit was wonderlik om saam met jou te reis. Baie dankie. Kom ons bid saam. Ag Here, dankie dat U Lukas en Handelinge vir ons gegee het.
Dankie dat dit gegrond is in die geskiedenis. Ons Here Jesus, dankie dat jy die lewe kom gee. En dankie Heilige Gees dat jy die kerk die wêreld volgevat het. Tot hier in die suidpunt van Afrika of waar ek ook al vandag kyk. Here, vul my met u Gees en vul my met u waarheid in Jesus se naam. Amen. Vrede tot ons volgende reis.